Ons lees die oordeenking vir 25 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is Son van Redding. Ons teksvers kom uit Maleagi 4 vers 2. Maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Julle sal vry word en bokspring soos vetgemaakte kalwers. Dan ook uit die 33-53 vertaling, maar vir julle wat my naam vrees, sal die son van geregtigheid opgaan. Die metafoor hierbo is baie duidelik. Redding en geregtigheid loop parallel. Die son se strale is lewegewend, maar dit kan ook verskroei en doodbrand. God skenk sy seën aan die wat hom eer, maar hy oordeel hulle wat sy naam ontheilig. Die Israeliete was goed bekend met beeldryke taal. Wanneer die profeet Maleagi dus Jesus Christus se wese en roeping ten beste wil verduidelik, beskryf hy hom as die son van redding, met genesing in sy strale. Die volk leef in duisternis. Hulle volhard in hulle sonde, maar daar is ook die wat getrou bly en hoop op die koms van die Messias. Vir hulle sê Maleagi, die nag hou nie vir altyd aan nie. Die lig sal deurbreek. Jesus is die son van redding. Hy sal kom om hulle volkome te genees. Hy kom ook om hulle vry te maak. Soos gesonde, vetgemaakte kalwers van pure lewensvreugde bokspring nadat die boer die stal se hek wyd oopgegooi het, sal almal wat Christus se verlossing aanvaar van vreugde jubel. Net soos die opkoms van die son die einde van die donker nag beteken, bring Christus se koms lig. Ons wat hom ken en liefhet, gedei in sy warmte. Hy skenk ons die ewige lewe. Sy lig kan nie uitgedoof word nie. Here, dankie dat u strale ook vir my genesing bring. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.